Welkom terug, jullie. Wee, och nie. Dit is wat jullie nou gaan doen. Baie goed gedoen. Baie dankie. Baie goed. Dit was amazing en dankie vir jou. Anders is jy ook nie daar oor. Jy maak my baie ongemaklik om so na jou te kyk terwyl jy hierdie moet doen, want dit is my verskrik. Hierdie het ek ook al die ergste gedoen, want hierdie is baie maklik, want jy het jou hande voor jou. Dit is baie makliker. Friction device agter jou. Met daai horisontale lyn en hoe hy hang aan die tou, het dit nog nie by my deurgebring wat ons gaan fisies doen nie, maar ek was nog steeds opgewonde om eers die taak aan te pak. Ons het groot geword en daar was vir ons gesê, moenie te naby aan die kant nie, moenie so moet hoog ek oor hierdie tou nie. Hi! Hi! Ek het jou. Moet ek oor die tou? Weet jy wat? Ja, jy moet vir my gaan sit oor die tou trap en dan moet jy vir my gaan sit op jou boude. Daar's sy, baie mooi. Jy weet van wat gebeur van oor die tou trap. Baie... meisies kom in die moeilikheid. Dit is waar die gesegde vandaan kom. Oh! En die paaltjie wat so wankel. Hoe voel jy? Dit is definitief 'n ander tipe gevoel as die abseiling. Want om my afgrond so te sien. Marlene het my gesê, "Ah, sy baie mooi. Daar het jy klaar jou friction gaan klaar deur. Baie mooi. Baie mooi. Ander voet ook op die balk. Maak jou rug hol. Daar sy. Hol, hol lip. Oké, daar sy, nou is jy baie ver, baie mooi. Jy kan nou mooi jou bene begin buig om te probeer oortrap. Daar sy. Doen baie mooi en trap, baie mooi. Daar sy, jy doen baie goed. Ek gaan nie meer opkom nie. Doen baie goed. Ja, weet. Sak jouself, daar sy. Oké, nou is dit die groot trap. Dit is die moeilikste ene. Baie mooi, awesome. Daar sy, ruggie terug. Maak jou rug reg uit, daar sy, mooi. Oogies. Sê, ek het jou. Nee. Kijk, rug terug, maak jouself weer reg uit. Dan een bietjie om. Ek sluk uit. Jy wil hierdie ding perfect gedoen het. Nou kry dit nie reg nie, maar ek dink wat jou meer irriteer is, want jy kry nie jou voete terug. En dan moet jy beklei, it's almost as if you're fighting for life today. Fuck! Skies julle! Mooi Marissa, mooi! Ek wil... Jou, vat my bietjie vinniger af! En ek het besef, dis ek wat my self terughou en ek het... En vir iemand wat 100% uit is daar in my lewe om te wen, is dit nogal sleg om te besef op daai oomblik dat I'm going to need a little bit of help. Lean, catch breath. Hold on! Wanneer jou voet gegly het, is dit asof jou harnas ook... Dit voel of het letterlik binne in jou lyf indruk.